Ons is vandag hier by Onderstepoort se fakulteit van veeartsenykunde vir die aankondiging van die 2023 wenner van die jaar se voerkraalprojek. Die jaar se voerkraalprojek was 'n bolwol van 'n ander kleur. Ja, julle het reg geraai, dis skape. Die skape kom grootendeels van hul eie kudde en word op Onderstepoort gevoer. Die projek het met groot opwinding in Februarie afgeskop en het oor 'n tydperk van 60 dae plaasgevind. Kom ontmoet die spanne en kyk saam hoe hulle probeer het om al hulle skape op hok te hou. All of those who had a lot of sleep and all of those who had little sleep, welcome, it's happening. Okay, so I'm just quickly going to go through that tendering process again. Okay, so these are the 8 pens. The pens have numbers, so as you go in, there will be a number, so you will see who's pen 1 and who's pen 8 and who's pen 7. So all the sheep, obviously there's 10 sheep per pen. You need to check yourself if it's male or female or how they look like, so it's up to you. So I'm going to stay here. It's open. Somebody else can stand here and observe and audit the process. So I'm going to stay here. So whoever is ready has filled all of them in. And remember, you must have for each pen a different price. 3, 2, 1, go. Die studente is verantwoordelik vir die beplanning en uitvoering van alle aspekte van die skape se voeding, gesondheid en welsyn. Hierdie projek vorm deel van hul RUM 511 module en dra by tot hul semesterpunt. Ons ontmoet ook een van die jaar se groepkoördineerders, Driekus Oerlemans, om te hoor oor wat hy te sê het oor die eerste dag van die uitdaging. Goeiedag, my naam is Driekus Oerlemans. Ek is die groepskoördineerder vir groep A hierso by die Onderstepoort voerkraal kompetisie. Hierdie jaar werk ons met skape by die voerkraal, so ons groep se naam is The New Kids on the Flock. Ons het vandag die veiling gehad en is amptelik dag 1 van die voerkraal kompetisie. So vanoggend het al die groepe gekom, ons het 'n veiling gehad, elke groep moes 10 skape koop. Die skape was reeds opgedeel in hokke gewees. Ons het gegaan vir die hok met 'n lae gewig sodat ons so veel as moontlik kan optel. Van die ander groepe begin reeds op 'n hoë gewig. So dit was ons plan op die einde van die dag gewees. Ons wou ook graag kyk vir ootjies of hammels en ons was gelukkig om 'n groep ootjies te kry. Ons dink wel die prys wat ons betaal is bietjie hoër as die res van die groepe se. Soos dalk 'n moontlike probleem wat later kan inkom, maar op die einde van die dag is ons tevrede met wat ons gekry het en teen die prys wat ons gekry het. Ons het vandag nou nadat ons die veiling gehad het, ons was nou die eerste groep om vandag die skape te skeer. So ons het vir OVK hierso gehad wat saam met ons gewerk het. Hulle die groepe kom skeer. Ons verduidelik hoe die wol geklas word en ons gewys hoe dit gedoen word. En die doel hier agter is om die skape makliker te maak om te hanteer môreoggend as ons hulle ent en medisyne gee voor die voerkraal kompetisie vorentoe gaan. En ook dit is 'n lekker aanvangskapitaal as ons die wol verkoop om die medisyne en so aan te skaf aan die begin van die kompetisie. Hallo, my naam is Manet Cronje en ek is hier by Onderstepoort. Ons doen die Onderstepoort Voerkraal Challenge 2023 en ons was gelukkig genoeg om vleismerino's te kry vir ons voerkraal en dit is regtig 'n goeie ras vir voerkrale. En my groep se naam is Raising the Bar wat ons nommer is groep H. En ja, so hierdie jaar gaan ons regtig daarop fokus om die bar te reis van bo alle verwagtinge en bo
enigiets wat al vorige jare gedoen word. Ek bedoel ons is gelukkig genoeg om die eerste jaar te wees wat skape doen en ons gaan 'n hoë standaard stel vir die jare wat nog kom. Challenges wat ons dalk kan ondervind waaraan ons gedink het is my groep is baie divers, wat 'n baie goeie ding is want ons sit nie vas nie want elkeen het hulle eie ding wat hulle doen en hulle eie spesialiteit wat hulle kan doen. Maar omdat ons bietjie divers is, het ons baie soos vegetarians en vegans in ons groep. So hulle sien baie uit om vir die skape te sorg, maar ons besef dat die abattoirdag, die slagting van die skape vir hulle nie so lekker gaan wees nie. Maar daarom is ons hele groep daar om hulle te ondersteun en tissues voor te gee en so aan. En ja, ek dink ons almal gaan deur hierdie proses verskriklik baie leer van dit gaan nogal 'n challenge wees met die finansies om nog steeds 'n wins te maak deur want 'n skaap vrek nogals vinnig en so aan, maar ek dink regtig waar dit gaan op die ou einde gaan dit 'n baie lekker leerproses wees. Hello everyone, my name is Archie. I am the coordinator of the Wool Street Journal, which is Group E for the OP Feedlot Challenge this year. This year our OP Feedlot is on sheep and we're very excited to start with that. Lots of new challenges, lots of exciting new things to learn for us. Some exciting things that we are looking forward to is that we managed to get a very good tender this year and we got our sheep at a very, very low price and our ewes are looking brilliant. They're looking very, very happy. So we are looking forward to seeing them grow up and making the best of it. Something that we think might be a bit challenging for our group is disease control. We're not too sure what the history is of these lambs, and we're very keen to just learn and do our best to keep biosecurity as a priority. But further than that, we are all looking forward to it. Our team works incredibly well together. We have a lot of exciting new relationships that we're building with each other, and a lot of creative people and a lot of minds that are focused on this. So we're very excited for the next 60 days or so, and we are keen to win it. Hi, my name is Kaylin Faree and I'm part of Group F, which is Skaap Tuin Chops. And for this Feedlot Challenge, we're super excited to get involved with whatever we can do and just really learn through the process and bring out sheep that are not only healthy but have gained as much as we can without compromising on quality. We're all really keen just to learn as we go along because we know that we might be the future with working with farmers in the country just to develop what sheep feedlotting looks like in the future. And we know that there's a lot to learn not only by ourselves but with everybody around us. We're a bit worried as a group about costs and possible diseases within our flocks. We've been formulating our rations and looking at our cost benefits and versus rewards, and we know we're going to have to tuck our belt in to make sure that at the end we have enough to cover our costs and have a good slaughter price. We're also a little bit worried about group dynamics. We all come from very different places, some from cities, some from farms, and it's going to be very interesting working together and seeing how we grow and develop as a team. Goeiedag, ek is Alex die Jager. Ons is hier by Onderstepoort voerkraal kompetisie. Ons het vandag ons skape gekoop. Ons het gekoop skape teen R43.50 per kilo. Ek is deel van groep C. Ons naam is Miete Vlakkers en ja, ek dink dit gaan 'n lekker kompetisie wees. Ons uitdagings wat ek dink ons gaan hê is die laaste paar dae baie nat en hulle voorspel ook nog baie nat weer. So ja, ek dink ons gaan 'n bietjie sukkel met vrotpotjie en sulke dinge dalk, maar kom ons kyk. Hallo, my naam is Nadine Stieler, 'n 5de-jaar student hier by Onderstepoort en ek is groep G se groepleier en ons staan trots bekend as Britney Shears. Ek is verskriklik opgewonde vir die Feedlot Challenge. Ons het nou vanoggend ons skape gekry en dit lyk goed, maar ons gaan nou seker maar moet sien aan die einde hoe verloop die dinge. En ek dink op die einde van die dag, hier gaan hier en daar 'n bietjie uitdagings wees en een van daai dinge is seker nou maar om in 'n groep te werk want uit die aard van die saak gaan al hier en daar 'n bietjie wrywing wees want persoonlikhede verskil en ek dink ons moet nou maar net besef hierdie is 'n leerproses en ons moet die beste daarvan maak en ons moet onthou om dit te geniet en hopelik aan die einde van hierdie gaan ons net waardeer wat 'n geleentheid vir ons gegee is en dat ons beter verjaardag gaan wees aan die einde. Goeiedag almal, ek is Willem Wessels, ek is die groepleier van groep B. Ons span se naam is Sheeper by the Dozen en ons neem deel aan hierdie jaar se voerkraal kompetisie hier by Onderstepoort 2023. Ons groepie is gelukkig om 10 rammetjies te hê vir hierdie kompetisie waar ons vir elke ene R43.50
per kilogram betaal het. So ons sien uit om te sien hoe ons gaan doen. Iets waarvoor ons al moet kyk is wurmlading, want dit is iets wat die produksie baie kan laat afneem as daar 'n hoë wurmlading is. Ons het ook gesien dat een van ons rammertjies ongelukkig 'n vuil bout het. Dit beteken dat daar moontlik bietjie wurms kan wees, maar ons gaan môre gelukkig hulle doseer en hopelik doen dit die ding dat hy vir ons lekker kilogramme sal bysit, dat ons groep 'n goeie kans sal kan staan om hierdie jaar die voerkraal kompetisie te kan wen. Ek's Andri Groe, hierso van Onderstepoort af. Ons is 5de jaar veeartseny studente en hierdie is die 2023 Voerkraal Challenge. Ons groep is groep D en ons het die naam Deaf Shepherd gekies as ons groep. Hierdie jaar wil ons eintlik maar leer soos hoe 'n voerkraal werk, want ons het min van ons het agtergrondkennis oor 'n voerkraal. Ek en Plaas, en wil net graag daaruit leer hoe die voer werk, hoe die siektes en alles so daarmee saamwerk. En 'n paar uitdagings wat ons spannetjie geïdentifiseer het is iets soos 'n ander span gaan deur ons kampie moet loop om hulle kamp te voer. So dit gaan biosekuriteit vir ons groepie eintlik bietjie moeilik maak, maar ons het gedink ons sal ons skape bietjie afsper dat die ander groep nie deur ons skape hoef te loop en hulle onrustig maak of so nie. Goeiedag, my naam is Driekus Oerlemans. Ek is die groepskoördineerder vir groep A. Hierso by die Onderstepoort voerkraal kompetisie. Ons werk hierdie jaar met skape en dis is ons groep se naam The New Kids on the Flock. Ons het vandag ons veiling gehad waar ons die skape gekoop het. Ons groep het ingegaan met die plan om te kyk vir hammels of vir ooitjies. Ons was nie regtig ten gunste daarvan om te gaan vir ramme nie. Ons wou ook aan die ander kant kyk dat ons so laas moontlike gewig kon kry. Van die groep het baie groot gewigte al reeds. Die optimaal sou ons sê sou so tussen 23 en 30 wees. Van die groepe sin is al klaar op 31 nog voor die kompetisie begin het. So ons het dadelik gegaan vir die kleinste groep ooitjies en ons het toe opgeëindig met 'n prys van 44. Dit is dalk 'n moontlike koste kompetisie aan die einde van die dag, so dit mag dalk 'n probleem vorentoe wees aangesien ons nou bietjie meer spandeer het op die skape, maar aan die ander kant weer is hulle ook ligter, so ons spaar daarom op 'n paar kilogram. Namens die groep dink ek, een van die dinge wat ons graag hier uit wil leer is net bietjie praktiese ervaring. Ek weet in die groep hierso van klomp studente wat van ver af kom, het almal nie altyd blootstelling tot die plaaslewe en so nie. So ek dink dit sal nogals ten gunste van die groep wees as almal die ervaring kan kry om self met die diere te werk, self die voer uit te werk en net op die einde van die dag iets daai te leer. En ja, ek dink dit sal nog ons persoonlik lekker wees as mense kan goed doen op die einde van die dag. Nie noodwendig wen nie, dis altyd lekker, maar op die einde van die dag wil jy daarom sê het 'n sukses daarvan gemaak. Jy het jou skaap gevat, jy het die voer gekry, jy het hulle gesond gehou ten alle tye en op die einde van die dag kon jy daarom 'n wins gemaak het uit jou voerkraal uit. Hi, I'm Dr. Andy Hensen from Onderstepoort, Faculty of Veterinary Science. We're starting today officially with the 2023 Onderstepoort Ovine Feedlot Challenge. What ovine means is sheep. So this year our Feedlot Challenge that we hold annually is going to be held and done with sheep. So this year we decided to do it a bit differently because all these years it's just beef or cattle, and a lot of the information is getting transformed downwards to the next group, to the next year. So they actually know what's coming. So we decided this year we're going to mix it up a little bit and we're going to do sheep. So today there was their auction or their tender. So the groups needed to tender for their lambs, which was very successful and most of the groups were happy. Some of them didn't got what they wanted, but overall they're all good and happy. So the rest of today we're spending shearing those sheep. So we got the shearers here where we're going to take the wool off, weigh that obviously, class that, and then there's some initial income which hopefully is going to pay for our medicine bull, which is going to happen tomorrow. So tomorrow they're going to process those animals. Processing means giving vaccinations, deworming them and getting them ready for their Feedlot Challenge. Over the weekend we're going to adapt them to their new rations, to their new home, and if all it goes well, on Monday they're going to get their grain fed. The Feedlot Challenge in sheep we're going to hold for 60 days, so we're going to end pretty much around end of March. But in between there's a few things that's going to happen. One is we're going to have a community engagement
where we're going to go out to some developing farmers which have 50 sheep or more, and we're going to add value to their production system and show them how they can do and improve their production per hectare. Then on the 28th of February, we're going to have a Farmers' Day here at Onderstepoort with these farmers, where we're going to come and show them what we did here, and it's all driven by the students. So the students going to engage with them, so it's a learning opportunity and it's an empowering opportunity for the farmers. On the 1st of March, we're going to weigh the animals again and see that's a mid-mass, and we're going to see how well they producing and growing, or is there any problems with it. Towards the end of the Feedlot Challenge, we have an evaluation on the hoof, where we then on the female side and on the male side, where we're going to see the champion on the hoof and the group of the hoof. And then at the end of March, then is what we like to say is on the departure lounge, and they're going to take off. Because you don't want to wait when that animal is reach out. It's quarter to death. And then it's then that you start phoning, hey, where is Dr. Nzube, where is Dr. Mudilo, where is Mtatelebalu? Thank you. My name is Dr. Alfred Khasi. I'm a veterinarian. I'm a lecturer at the University of Pretoria. I do a lot of work with small-scale farmers. We take students around to train small-scale farmers. We believe that small-scale farming has a place in this country. The biggest challenge that the small-scale farmers have is access to information. So we do a lot of work training them, assisting them with raising their animals healthy. And we think that's important for the country, and that's important for food security. So it has been shown that most of the losses that farmers incur are simply because the farmers ignore or they are not aware of the early signs of disease. So we have a methodology that we've developed at the University of Pretoria that assists farmers for them to be able to logically follow a pattern of examining an animal. So we have 5 key areas that we want the farmer or the small-scale farmer to be aware of. So the first one is that they need to be able to look at the head of the animal and look at the parts of the head to identify diseases. The second part is the body. So they need to be able to look at the body and all that comes with the body, that is the skin, to look at lesions, to look at wounds that are on the animal, and be able to start seeing signs early. And things like parasites, like ticks, are very important for the farmer to be able to look at the animal and identify them, because they cause a lot of harm to the animal, but they also transmit diseases to animals. So that's very important that they do that. The third leg that we think is very important is the movement of the animal. So it's how the animal moves. The farmer has to be able to identify early signs of poor agility. So if an animal is limping, they need to be able to take that very seriously, because it could be ticks that are within the hoofs, it could be an injury that is on the leg, and that is also very important for the welfare of the animal. And then that is the third area. So if we go to the fourth area, we look at the areas where things go into the animal. So we're talking about, is this animal eating? Is this animal drinking? Is this animal breathing normally or in a healthy way? If there's any abnormality in that, for instance, if the animal is not eating, that's already a sign that says this animal may not be well. There could be inappetence that is led by a disease that is happening in the animal. So that is the fourth area. The last area that we look at is the area of what we call what comes out. So these are the things that, for instance, the dung of the animal. If an animal is sick, the animal might have diarrhea, so it might have loose stools, or the urine that comes out of the animal may be discolored. So it's important for the farmer to be aware of these things and mark them and inform the veterinarian or the animal health technician of these abnormalities that are there before they become worse. I'm now chatting to Dr. Andy Henson from Onderstepoort about the Onderstepoort Feedlot Challenge Farmers' Day. Andy, tell me, where did the idea for the Farmers' Day come from? Jerry, thanks for asking. So the Farmers' Day has been born out of the idea to bring the farmers to the university to show them how we run this Feedlot Challenge.
so that they can get some new knowledge or ideas to do it themselves. We take it then a step further where we take the students, take them to the farmers and actually engage there and show them how to improve their production system. So for the students, it is everything that he's learned here. For the farmer, it's part of this Farmer's Day, and hopefully when we go to the farm itself, we can bring those two things together. And what will the assessment look like on the day when the students go back to the farm to see what the farmers have implemented out of this Farmer's Day? So that will be typically like a consultation. So where we go out and then the students need to assess the situation on that farm. For example, what's the quality of the water, is there feeding troughs, anything that they've learned theoretically, practically, and that the farmer has listened to today. And then say, okay, maybe the feed trough is too small, you don't have clear water, you need to clean it, or we need to get some shade or something like that. And that's the conduct then to give them something, a report in writing as well, so these farmers can actually improve on their current production systems. And there you have it, that's all about the Onderstepoort Feedlot Challenge Farmers Day. That looks good. So we have a look. So there's a little bit. But if you disturb the surface, you can actually look through it. There's very good wetness there. So we're going to find out if they just throw it here or if they're going to take it out. Or how. We clean this first, then we put it there. Excellent. So shoot. My name's Nadia. I'm here with the Feedlot team Meet the Flockers. And we're here on a community engagement project. So today we're here to speak to Mr. Chika, who owns WKM Transport Farm, and we're learning about how he manages his sheep. And using what we've learned in the Feedlot Challenge and this, we are trying to help him to improve his production. And it's a really important part of working with the community is to feed back the stuff that we are learning at the university so that it can actually benefit people in the farming communities. We found some really good quality sheep. He has a really nice flock and they're very well cared for, in very good condition. There's just a few little challenges that he could address to make his sheep even better. So his sheep are kept in a kraal at night that has quite a lot of litter on the floor, and that is causing a lot of dust, which is probably the main challenge to these sheep, causing some respiratory conditions. So cleaning that a little bit more frequently or finding a better bedding system that might be able to reduce the dust would be quite critical for his sheep. Other small things, just putting up some tarps to be able to control the weather conditions within the kraal a bit better, increasing the water space so that the sheep can access the water a little bit more easily, and changing a little bit of the bunk management so that they don't climb into the bunks as much would really help to improve his production. I'm Leon Hector and I'm from the Wolf of Wall Street. So the positive aspects today was they had good ventilation, right? So there won't be ammonia buildup and all of those things, as well as the water source was good. It's fresh water, it's not dirty, so that's like a good aspect. And yeah, that's like when it comes down to it, it could change a bit more, but so far that's good for the animals. So there's no ammonia buildup and things like that. What I'll do is I'll change the emergency and the isolation section. I will make it more thicker and not allow the goats to jump over or things like that, because it can transfer diseases from one animal to the next. As well as maybe just change flooring, right? So it can clean better so that they don't lie in their own maybe like fecal matter, right? And then they don't, as well as maybe changing some of the troughs, adding maybe metal beams or some things so that they don't lie inside the troughs. Yeah, so the animal's sick, then they don't have time to go there and then the next animal will get it. So that's like a few changes that I will make. I1,
Ek is Jan Vosloo, bestuurder van die SA Vleismerino Skaapteelersgenootskap. Ons het betrokke geraak by die voerkraal op uitnodiging van Dr. Andy Hensen. Hulle het 'n vleismerino kudde hierso en hy het ons uitgenooi in Desember. Hulle het 29 Januarie, as ek reg onthou, so teoretiese sessie met die studente gehad met die aanvang van die projek. En op daai stadium was een van ons klap voorsitters Wouter Tron van Standerton hierso, Standerton Betal se wêreld, en bietjie met die studente gesels oor waarna om te kyk, spesifiek vleismerino lammers, maar ook oor die algemeen beginsels bietjie aan hulle verduidelik. Ek dink vandag, soos ek het verstaan, is die doel, die studente moet nou die marklaar diere evalueer en die beste 4 uit elke 10 lammers uitsoek en dan 'n individuele wenner volgens hulle, volgens wat hulle geleer het. Hulle die diere mos nou self gevoer en is lank betrokke, so hulle ken die diere ook. So hulle moet bouvorm evalueer, maar ook marklaarheid en spesifiek vetheid kan goed evalueer, want oorvet diere sal 'n baie goeie bouvorm vertoon. Ja, ek gaan nou kyk na dit wat hulle uit hulle groepe uithaal en dit moet hulle bespreek. As dit na my mening oorvet diere is, gaan ek dit vir hulle probeer uitwys en dalk te skraal diere, maar met die huidige klassifikasiestelsel is die mark eintlik gunstig vir minder vet. So en dit maak dit nogal moeilik en 'n mens die studente het nou nie noodwendig ondervinding van die hoef na die haak nie. So dit sal interessant wees om te sien wat hulle opinie gaan wees en ons gaan daaruit probeer iets leer vir hulle. Selfs nou met Menet Cronje van Raising the Bar. Menet, verduidelik vir my, hoe het 'n tipiese dag vir jou en jou span gelyk tydens hierdie uitdaging? Sjoe, die eintlike antwoord is die mekaar, want letterlik elke dag was heeltemal anders geweest. Maar min of meer die tipiese dag was, ons het wakker geword, of ek het wakker geword, en daar was 'n hele paar boodskappe waardeur ek moes lees wat deur die aand gebeur het en so. Dan het my foon gelei, dan was dit baie keer Dr. Andy wat nog 'n probleem gekry het. Dan begin ons te voer. Ons voer 7 uur. Ons maak ook skoon en so aan. As ons nou moet skoonmaak, ons maak hulle water skoon en dan as ons nou net mooi klaar is en ons is reg vir klas, dan moet ons dalk 'n skaap gaan behandel wat dalk iets meer gebeur het. Daar was aande wat ons deur die nag moes sit by die skape, so dan daai mense daarom uiteindelik 'n ruskans gekry. Ja. Daar was ook so dan in die middag het ons nou weer gaan check. As ons in die middel van klas het ons gaan check, partykeer het ons hier en daar klasse geskiep om te gaan check op hulle. Dan was daar ook gewees in die middag so 3 uur se kant het ons hulle ook gaan voer. En gekyk dat alles nog oukei was. So 5 uur se kant het ons hulle getreat en dan ons een skapie Scout het spesiale treatment nodig gehad. Elke uur moes ons, partykeer elke 2 ure moes ons vir hom gaan kos gee het. So dit het ons ook gedoen, so elke 2 ure van die dag. En ja, dan dit was die normale dag. Ja. Okay. En as jy die uitdaging in een woord moes opsom, wat sou dit wees? Scout. Hoekom Scout? Soos ek dink regtig elke een van in ons groep het so baie by Scout geleer. Hy het so in die helfte van Feedlot het ons net een aand toe kry ek 'n call. Toe hy in 'n sloot ingeval. Hy het blind geraak. En toe val hy in die sloot in. En toe blaas hy op, want as hulle soos bietjie skeef lê, dan kom die lig nie uit nie en dan blaas hulle op. Gelukkig was daar iemand wat gaan check het. Het Kiara uit gaan check en toe bel ons vir Dr. Andy. Gelukkig is Dr. Andy soos
yes, hy's 'n amazing veearts. Hy antwoord toe dadelik en hy ry toe en toe het ons hom sy lewe gered. En van toe af het ons die eerste 2 aande het ons deur die aand by hom gesit want toe kon hy ewe skielik as gevolg van al die skade wat hy gekry het, kon hy nie eet nie. So ons moes hom by hom sit die hele tyd en hom help om te eet en help om te drink en na so 'n week toe was hy ewe skielik net af en ons het gedink hy gaan dit nie maak nie. Dokter Annie het gesê okay nee, dis nou tyd. Dit was erg, maar toe het hy miraculously recover. Ja. En hy het soos opgestyg uit 'n situasie wat letterlik onmoontlik gelyk het. En hy het net vir letterlik ons almal so erg geleer dat al lyk 'n situasie onmoontlik, al lyk is jy op jou heel laagste punt, is dit dalk net jou eerste trappie. En ons het so lief hom geraak en toe op die einde het hy soveel gewig opgetel. Waar ons gedink het hy gaan 22 weeg, soos toe hy op daai skaal klim, soos letterlik almal het net begin hande klap wat ons kon nie glo wat ons sien nie. Ja. Dat skeld soos net opgestyg het en almal verras het. Ja. En dan nee, ek kan nog wel lank praat oor skeld. Jy het ook 'n paar vegetariërs en sogenaamde vegans in jou span Ja. gehad. Hoe het julle hierdie hele situasie hanteer? Dit is immers 'n voerkraal uitdaging. Yes, dit is 'n voerkraal. Ek moet vir jou sê, ek dink hulle het op die einde makliker gehad as ons. Want hulle het geweet wat kom. Ons het Feedlot rule nommer 1 gebreek en ons het hulle almal name gegee. So ek dink daar gaan as hulle nou op daai trok klim en ons weet dis die realiteit en ons verstaan dis waar die challenge gaan en ons het nie geluister nie en ons het hulle name gegee. So ek dink hulle gaan vir ons almal t-shirts uitdeel. Okay. I'm now chatting to Daniel Archibald of the team The Wall Street Journal. Tell us, how did you come up with your team name? So it was very interesting. We had a few good candidates. I think we had some other ones, Chop and Change, and some other ones that made the top 10. But I think the Wall Street Journal was just after, obviously, the Wall Street Journal. We decided to go a bit old school for our newspaper theme on social media. So I think that's what we stuck with in the end. Okay. And if you could sum up this whole challenge in one word, what would it be? I would probably say, and it's going to sound a bit cliche, but awesome, because it was a bit of both. We had a few tough times and a few exciting times, and in general we learned a hell of a lot. And so I'm just glad that we could get to the end and still have enough sheep to to present up to us. So yeah. And I see you won something. What did you win? So we won 4th place out of 4, well done. Unfortunately. For our top sheep and for our overall challenge. We're not too sure exactly what the parameters were just yet, but we're excited to see tomorrow or Friday rather what our weights come to and what in general what we make out of it. So yeah, very excited. Volgende aan die woord is Willem Wessels van Sheeper by the Dozen. Willem, verduidelik vir my, hoe het hierdie uitdaging bygedra tot jou studies hierdie jaar? Dit was verskriklik lekker geweest om vir 'n slag actually die werk wat ons leer in klas toe te pas in 'n praktiese manier. Daar's baie van die goed wat ons leer in klas wat ons soms voel ons word bietjie oorlaai met inligting. En om actually te sien, weet jy, die goed wat ons leer, dit werk en eerstens om te sien dat weet jy ons gaan eendag actually te doen hê met hierdie goeters want ek dink baie keer kom ons in die klas en ons voel right, hierdie is nou 'n klomp inligting, maar gaan ons regtig hiermee te doen hê eendag. So dit was lekker om dit te kom. En iets wat vir my ook nogals lekker was van dit was en ek dink vir die span was om actually te sien waardeur boere gaan. Dis vir my interessant. Ek dink baie keer is veeartse geneig om nie te dink aan die boer waardeur hulle gaan want dit is baie werk wat in so voerkraal besigheid gaan. En om te sien, weet jy, daar's baie tyd en krag, mankrag en arbeid en alles wat daarin gaan om dit suksesvol te kan afhandel. So ja, ek sou sê dit is wat ons hier uitgeleer het, ja. Sê vir my, wat het julle span gewen? Ons span het tweede prys gewen met die 4 beste skape. So ons top 4 skapies was nog tweede gekeer daaruit. So baie tevrede daarmee. Ons beste skaap wat ons gekies het 4de plek gekry uit die 4. Ons het bietjie beter gehoop daarvoor, maar ons sal vat wat ons kry en ons weet dat ons 'n beter prys sal behaal met die algeheel wen as al die gewigte goedjies nou eendag in is, gaan ons nou sien. En as jy vanjaar se uitdaging in een woord kan opsom, wat sal dit wees? Ridiculous. Okay. Ek sal dit sê, ons het 'n ramme gehad eerstens ons groep hier, dis hoekom die ram daarin is. En dit was verskriklik lekker geweest. Dit was ridiculously lekker geweest. Daar was soveel goed soos wat ons nou gesê het wat ons geleer het daaruit en dit ek dink nie ons sou dit op 'n ander manier
in die klas geleer het as wat ons dit gedoen het op hierdie praktiese manier en ek is baie dankbaar daarvoor. Maar daar was ook baie plekke waar ons rondgehardloop het wat ons nie gedink het ons gaan so rondhardloop nie en goed wat gebeur het wat soos blinde skape wat opgekom het en mense wat jou bel en sê o, gatapatata hierdie enetjie hy lyk nie lekker nie, dan moet jy vroeg of laat die aand nou opstaan uit jou bed uit en daar uitkom. So ek sou sê dit is hoekom ek dit as ruimtekiele sal opsom, ja. Ek gesels nou met Andrieg Roux van die span Def Shepherd. Andrieg, vertel vir my, hoe het hierdie uitdaging bygedra tot jou studies hierdie jaar? Ja, ek moet sê dit was eintlik 'n fantastiese leerervaring gewees. Van soos reg uit die wegspringblokke uit het ons dadelik baie geleer hoe om die voer aan te pas en hoe om die skape te behandel en so. En ons het in die eerste week het ons eintlik al 'n suurpens keis gehad en toe leer ons hoe om dit nou te behandel en alles en ek gaan dit nooit vergeet nie. Verstaan? So dis baie vir my baie beter om dit so te leer as om soos op my stoel te sit en te leer heeldag, verstaan? Ja. Okay. En as jy hierdie jaar se uitdaging in een woord moes opsom, wat sal dit wees? Ek gaan sê fantasties. Dis wat ek dink dis die woord wat ek kan gebruik net omdat dit soos sulke goeie leerervaring was en my groep was so 'n goeie groep gewees. Ons het nie regtig ooit vasgesit oor enige iets nie. Die grootste facet wat ons gehad het was of ons greens of 'n hemp moet kies. So ons het regtig eintlik baie goed oor die weg gekom en dit was baie lekker geweest, ja. Jy het 'n fantastiese rosette hier aan. Wat het julle gewen? So ons het die beste groep ooe gewen. So ons is baie trots daarop. Ons gemiddeld van ooe was baie goed geweest. En toe het ons tweede gekom in die individuele kompetisie. Nou ja, toe baie geluk. Dankie. Ek gesels nou met Nadine Stieler van die span Britney Shears. Nadine, vertel vir my, wat het jy oor dieregesondheid geleer tydens hierdie uitdaging? Dit was regtig my lekker om alles op 'n praktiese manier te kon toepas en om half wat ons leer in die klas te kan vat en te sien hoe jy dit op 'n trop situasie gaan gebruik en ook hoe jy dinge kan gebruik wat nie wanneer jy nie regtig altyd alles tot jou beskikking het of wanneer jy met sekere middels moet werk en dit was regtig vir my lekker om half bietjie op ons voete te kan begin dink en dat ons die geleentheid gegee is om half eers te beplan wat gaan jy doen, hoe gaan jy optree en dan van daar af die regte leiding te kry en ja, so ek dink dit is regtig 'n lekker leerondervinding gewees en ek dink dit gaan van ons eendag net beter verjaar te maak want jy het half geleer om regtig net vinnig te dink en 'n hele groep se opinies in ag te neem. Ja. Ek dink dit gaan goed wees vir die werksplek. Absoluut. En as jy hierdie uitdaging in een woord kon opsom, wat sou dit wees? Fun. Dit was regtig fun. Okay, nee, dan is ek bly. Sê vir my, wat het julle als gewen? So ons het tweede plek gekry vir die algehele beste pen van die ooe en dan het ons ook derde gekom in die individuele ooi kategorie. Dit is my baie geluk. Baie dankie. Daar het julle, dit was Nadine Stieler. Next up is Kaylin Fourie of Sculptain Chop. Kaylin, tell me, what did you learn about feeding sheep during this challenge? I think as a group we went in with very different expectations on what actually happened. We didn't think sheep would be so finicky or sensitive to the feed that they had. But we definitely realized that when you formulate a ration, you have to make sure you're spot on. And there's many different factors to take into consideration. Small things like the weather really affected our intake. Cold weather, they seemed to eat a lot more and the bunk got emptied a lot quicker. Warmer weather, they didn't want to eat. And people really disturbed the sheep. The more times you were spending cleaning, feeding, the less the intake was. So we learned that environmental management in feeding sheep and feedlotting is very important. And yeah, just watching your daily gains and your average feeding and all of that was really quite a good learning experience for us. We learned that you can catch problems really early on if they're not eating right. And yeah, the overall health and management of the sheep, you really see in that feed. Yeah. You had a bit of a difficult customer during the challenge. Tell us a bit about Tiny Tony. Yeah, so FO2, our Tiny Tony, was our smallest sheep going into the challenge. He's a Dorper cross. And halfway through the challenge, he started bullying a lot of our bigger, older sheep to the point where they couldn't eat. They were being chased around the pen all day long. So we took him out and put him in solitary confinement, and he's been there for 3.5 weeks. We looked into try doing hormone control to maybe help with that.
and it wasn't a viable option at the moment. So we tried to reintroduce him into the flock, and that did not go down well. Within an hour, we had to take him out. And so it's been individual attention, feeding away from the rest of the sheep, which obviously sheep being flock animals has been quite interesting. But he has been eating well and he's been getting those gains, so that's been great, but he's definitely made life difficult for the team. I can imagine. Yes. So if you had to sum up the challenge in one word, what would it be? We as a group decided that roller coaster would be the word. There's been ups, there's been downs, but we've had a lot of fun and really got to know each other and the sheep and how to feed lots a little bit better. And that's what it's about? Yes. And tell me, what did your team win? So we came last in overall rams being uniform, but we ran the individual ram award for our group, yeah. Congratulations. Cool. Thank you. Volgende aan die woord is Alex die Jager van Meet the Flockers. Alex, sê vir my, as jy een ding kon verander wat jy gedoen het tydens die uitdaging, wat sou dit gewees het? Ek weet nie, daar is seker 'n paar goed, maar die grootste ding wat ek sou wou verander is ons het baie geleer oor voer en die tye wat jy voer, hoe groot invloed dit eintlik op die skape het. Want ons het begin deur ons laaste voer vir die dag hier teen 5:00, 6:00 die middag te voer, 5:30 se kant om presies te wees. En soos wat ons geweeg het en die hele tyd gekyk het hoeveel voer oorbly, het ons besef dat as jy daai laaste voer vroeër maak en soos 3 keer 'n dag voer in plaas van 2 keer, het die inname ernstig verbeter en soos ons het laterand opgeëindig om 6:00 in die oggende, 11:00 in die oggend en 3:00 die middag te voer. En ja, dit het 'n baie groot verskil gemaak op die einde, maar ja, iets wat ek sou wou anders doen om terug te kom na jou vraag toe is om van die begin af te kon begin het met dit, en ek dink dit sou 'n groot invloed gehad het op ons inname, op ons daaglikse inname, veral in die eerste deel van die kompetisie. So ja, maar so leer 'n mens, man, so gaan 'n mens vorentoe. Ja, so leer mens. Som vir my hierdie jaar se uitdaging in een woord op. Uitdagend. Ja, ek dink as ek een woord moet kies, een woord is moeilik. Uitdagend maar lekker. Soos ja, as ek my een woord moet verduidelik, sou ek gesê het soos dit was lekker en ons het baie geleer. Dit is waar die uitdagende deel vandaan kom, soos baie nuwe dinge wat jy moes gedoen het en ons het dit geleer en die dokter en die suster en almal is verskriklik hulpvaardig geweest. Ons het regtig baie geleer, so ja, ons het dit baie geniet. En wat het jou span als gewen? Ons het hierdie ene vir 3de plek gekry vir ons beste ram, individuele ram op die dag, en ons het hierdie ene het ons eerste plek gekry vir ons beste groep ramme, soos algehele konformasie en gewig en goeters het ons gekry. So ons sal nou maar sien hoe gaan dit as ons slag Vrydag. Hoopelik kan ons goeie getalle behaal. Ek gesels nou met Driekus Oerlemans van New Kids on the Flock. Driekus, sê vir my, wat was die grootste uitdaging vir jou span hierdie jaar? So van die begin af het dinge baie goed afgeloop. Die innames was goed, die groei op die eerste en tweede weeg was baie goed gewees. En toe so hierso in die middel se kant, toe die skape ewe skielik begin sentrale senuweestelsel simptome wys. So ons een skaap het eers hulle sig verloor en toe van hulle verlam geraak. En al 4 bene, soos hy kon nie meer staan nie en van daar af net meer en meer agteruit gegaan. En toe op die einde het dit so erg geraak dat die skaap toe maar uitgesit het vir menslike redes. Jy kan nou nie die dier so laat lei nie, en toe het ons nadoodse ondersoeke gedoen op die skaap. Toe het ons gevind daar was cerebral cortical necrosis gewees, so dis basies vinnig opgesom, die brein begin degenerate, hy vrot, as gevolg van 'n vitamine B tekort. So die mikroorganismes in die maag is veronderstel om vitamine B te produseer. So of die maag was nie goed geproduseer nie, of die voeding het nie die bakterie gestimuleer nie, of iewers in die stelsel het iets verkeerd gegaan. So dit het die groep nog ons heel wat teruggesit toe ons na die skaap verloor. Want ek meen in 'n kommersiële voerkraal, as jy nou een skaap verloor, is nou 1 uit baie, maar in ons geval was dit 1 uit 10. Dis 10% van jou opbrengs is heeltemal klaar weg en jy het klaar uitgawes aangegaan soos die medikasie en die aankoop van die skaap. En toe so 2 dae later toe 2 van ons ander skape ook begin simptome wys. So die een het ook haar sig verloor en die ander een het in 'n sirkel begin loop terwyl sy haar kop buig. So die 2 skape het ons toe ook in die
pen ingeboek. So hulle was toe daar aan een kant geïsoleer om hulle te behandel. Ons het hulle toe egter goed reg gekry, hulle het weer herstel. Dit was 'n bietjie 'n terugset van toe ons hulle geweeg het later, toe het hulle in plaas waar die ander skape gewig opgetel het, het hulle inteendeel gewig verloor en meer teruggegaan as wat hulle in die begin was. So dit was amper 'n hele maand se vordering wat jy uitgewis het op daai 2 skape nadat jy 'n ander een verloor het. Ek meen dis 3 van jou 10 skape wat nou basies geen gewig so ver opgesit het na alles nie. Maar van toe af het ons lucerne in die kos begin inmeng om die maag bietjie meer te stimuleer en van daar af het die skape gelukkig nie weer simptome opgebou nie en gewys nie, en die ander 2 skape het hulle gewig weer goed opgetel. Hulle is nou bietjie op die slagdag, hoewel gister op finale weeg bietjie minder gewees as die ander skape wat nou natuurlik sal gebeur, want hulle het nou net 'n maand gehad om te groei waar die ander 2 het, maar van waar hulle was en waar hulle nou gister en vandag is, het ons nie veel om oor te kla nie, so ons is baie tevrede daarmee. En som vir my hierdie jaar se uitdaging in een woord op. Fenomenaal. Jy het 2 fenominale resette daar op jou bord. Wat het julle So ons het vandag die oom gehad van die Marino Vereniging. Ek is nie doodseker wat se vereniging se naam is, ek noem dit sommer die Marino Vereniging, maar hy het gekom en die skape beoordeel. So in die kompetisie was daar 8 groepe gewees, 4 met ooe en 4 met ramme. So die ooe en die ramme het vandag teen mekaar gekompeteer. So toe het hy die gemiddeld van die ooe in jou pen gevat. So dit is gemiddeld van al jou skape, het ons daarop geklassifiseer van 1 tot 4 en daarso het ons derde gekom vir algemene groep en toe moes jy as 'n groep ook jou beste individuele dier kies en toe tussen die 4 gekose individuele diere het hulle toe ook gerangskik van 1 tot 4 volgens die kwaliteit van die dier en daar het ons toe eerste plek gevat op die individuele ooi waarvoor die rooi een is. I'm now chatting to Dr. Andy Henson. Dr. Henson, give us a quick overview of where we are in the challenge and what will happen after this. Yes, so we pretty much at the end. So today was on the hoof evaluation. So that's some feedback for the students where they got taught how to evaluate animals. So that has finished today. We performed some prizes just to do it fun, make some fun. So tomorrow we're going to load them and then Friday they get slaughtered. So we're pretty much at the end. Has this year presented any unusual challenges? Yes, pretty much. So this year we decided to do sheep. So sheep are very different than cattle. So first of all, they weigh funny eaters. So their ration needed to be different. The feeding needed to be different. And then I always tell this story to the students where we say the sheep are all alive or they're dead. There's nothing in between. Mm-hmm. So that was a challenge. So they're all very happy or they're very sick. So, and then I think the bondage that we get from the sheep and the students, that was a different one. So with cattle, there's always some respect, but with the sheep being smaller, so very quickly they form good relationships, they get names. So I think that was different as well. And any special achievements among this year's students? So I think the determination, there was one group which had quite a rough time with one patient. So, and they were sitting through the night, and so I think that is good. As far as the production achievement is concerned, they're very close. So I had a look at their production already, so they're very close. There's not one outstanding or one lagging behind. So it's overall pretty good batch. And lastly, sum up the Feedlot challenge for us in one word. Challenging. Spot on. Challenging challenge. It was definitely challenging. Yeah. So even if we're feeding less, or we're feeding less a day, so we're only feeding 60 days, but that was quite challenging. I can imagine. Thank you very much, Dr. Henson. Thank you. There's a prize that was not planned and between us, and we worked through your data and to check a lot of the data that you had in your presentations and that you thought it was for real is not for real. So we checked all the prices and what you charged and what you didn't charge and so forth. But we agreed that there's somebody that really had a good nick on the data, and that was Nadine. Thank you very much. So the group that got third place, and maybe I can just say, it's a combination of production, everything that you did.
So if you had, for example, you fed a lot and the animals converted not so good, so that was obviously against you. If you had a lot of food that you wasted, obviously that counted against you. If your medical bill was maybe a bit too high than others, and so forth. So we put that all together. So we look at all that, and then we look at the finances. Maybe I can say as well, don't feel so bad. When we bought the sheep, the carcass price was about 103, 104. So by the time when we sold, it was 20% down. If we got that carcass price, you would make a profit. So it's not that you did a bad job. I think you did a good job, but it was definitely a 20% in market drop. You can check the figures. It's quite heavy, okay? So we took the group that had the least loss. Obviously, they had the best beneficial finances. That together then with your presentations today. So if I call you out, then that group can come to the front. And once again, thanks to Zotis, you can get your prize here. So in third place is group F, Foxtrot. F. So in second place is Group E, Echo. Well done, Daniel. Well done. Yeah. Yeah. Awesome. Right. And the winner of this year's Sheep Feedlot Challenge 2023 is H for hotel. Ek gesels nou met Menet Cronje, spankoördineerder van Raising the Bar, die span wat die 2023 Onderstepoort voerkraal uitdaging gewen het. Menet, jy het vanoggend in jou voorlegging verwys na 'n paar lesse wat jy geleer het uit hierdie uitdaging uit. Vertel ons, wat was hierdie lesse? Wel, weet jy, daar's regtig 'n hele paar en as ek vir jou almal gaan vertel, gaan ek jou tot vanaand te besig hou. So ek sal vir jou die belangrikste lesse wat ek dink ons almal geleer het, so vinnig weer vertel. So basies, die grootste les wat ons geleer het is die een aand en dit was regtig 'n defining moment vir ek dink ons hele span gewees. Daar het 'n skapie in 'n sloot ingeval. Hy het regtig 'n mooi storie, maar hy het in die sloot ingeval en ons bel toe vir Dr. Andy wat in beheer is van die hele Feedlot Challenge. En yes, dit was seker 'n paar minute en hy was daar. Hierdie skapie het geval, hy het geblaas, hy het geaspirate en onmiddellik moes hy geintubate geword het. En 'n paar van alles anders wat ons geleer het met die hele proses van al die verskillende siektes, hoe bloud werk, hoe al daai goedjies werk. Die belangrikste les daai aand wat ons geleer het, was ons vra toe vir Dr. Andy, "Jesus, maar dokter, ons verstaan nie. Wat as jy 12 uur in die aand boodskap dan reply jy? As jy ons jou 5 uur in die oggend boodskap en reply jy, as daar 'n skaap 5 uur in die oggend net randomly siek is en ons is nie eers daar nie, kry jy net 'n gevoel en jy weet nog steeds daarvan. Hoe die hel, wie kry jy dit reg?" En hy kyk toe so vir my en hy begin te lag.
En hy skud so sy kop en hy sê, "Jesus, ek wil nie eintlik hierdie vir jou sê nie." Maar dit is die lewe van 'n veearts. En dit is die responsibility wat jy moet hê as 'n veearts eendag om daai volle verantwoordelikheid te vat. As jy kliënt het, dan moet jy jou jy moet altyd available wees. Jy moet altyd daar wees en jy moet altyd soos bereid wees om te act. Al weet jy nie eers hoe om te act nie, moet jy nog steeds act. En van toe af toe begin ek daai selfe soos qualities te sien in die susters ook daar. Soos Suster Renet en Lana en hulle is presies dieselfde in die sin van hulle was altyd daar gewees. Al is dit iets kleins. Partykeer het ons vir hulle soos boodskappe gestuur wat regtig stupid boodskappe was wat ons nou besef. Maar hulle het net nooit ongeduldig met ons geraak nie. Hulle was daar gewees. Elke keer as daar skapies siek was hulle daar en daar was 'n paar siek. En ook soos hoe as jy soos deur 'n challenge gaan, partykeer het Dr. Andy nie die antwoord geweet nie. En hy het baie ondervinding. Hy ken van, hy doen hierdie feedlot al vir 'n rukkie. Maar hy het gaan research doen en hy het nagte wakker gelê en reports gelees en research gedoen. Hy het nooit opgegee nie. En ek dink dit is iets wat ons kan leer oor hoe valuable ondervinding is, maar ook oor daar gaan altyd goed wees wat jy nie weet nie. Ja. Maar jy moet altyd ander probeer. Jy moet nooit ophou fight nie. Jy moet altyd soos die beste veearts wees wat jy kan wees. Ja, en dan ook net omdat ons al die vuilwerkies gedoen het, soos hoe ons die pen moes heeltyd skoonmaak, elke liewe dag vroeg opstaan, al het jy 'n toets wat soos letterlik die res van jou lewe gaan bepaal, moet jy nog steeds opstaan en gaan skoonmaak. Al het jy soos al het jy 'n quiz wat jy 'n uur voor het, moet jy nog steeds die skaap gaan kos gee en daai ure nog steeds jou quiz inpas. So daai background, goed, wat mense nie eintlik raak sien nie, soos wie maak die pen skoon, wie gee vir die skape kos, wie gee vir die diere kos. Dis iets wat ek dink veearts in general, dokters in general, wie ook al as jy so iets leer, dan kyk jy dit mis. Maar ek dink hierdie het ons regtig geleer om daai nooit mis te kyk nie, maar altyd daai mense raak te sien, want jy weet wel soos die value van daarvan. En sê my, wat beteken hierdie moontlik vir jou loopbaan vorentoe as jy wou spesialiseer in voerkrale of net oor die algemeen? Wat beteken dit vir jou loopbaan? Wel, ek het op 'n skaapplaas groot geword. En skape is nog altyd deel van wie ek is. My oupa het met skape geboer, my oupa grootjie het met skape geboer, my pa en my oom boer met skape en dis waar ek groot geword het. Dis deel van wie ek is en ek sal dit nooit uit my kan uitkry nie en dit is ook hoekom ek so bly was dat hierdie jaar skape was. So ek sal definitief wat ek ook al doen, dit sal definitief in skape wees of dit voerkrale gaan wees, of waar ek ook al soos 'n opportunity kan kry, sal ek dit doen en ek dink wel ook die manier wat ek die lektore en almal dit gesien benader het en die ondervinding wat ek opgedoen het met die verskillende tipe siektes, hoe dit werk in 'n voerkraal, alles. Ek sal graag net soveel as moontlik in skape kan doen eendag as wat ek moontlik kan. So ek dink regtig dit het vir my loopbaan meer beteken as wat ek ooit in woorde sal kan sê. En sê vir my gou-gou 'n laaste vraag. Wat het uitgestaan van julle span? Wat het julle span anders gemaak as die ander spanne? Wel, ek dink wel ons span was baie divers. Ons het gehad van vegan mense tot mense wat van hierdie plase afkom wat net kon nie wag het om die skape te eet nie, waar ander mense net die skape onmiddellik name gegee het. So dan het ons soos iemand gehad wat regtig as 'n tweede soos 'n side job doen hy om video's te maak. Dan het ons iemand gehad wat regtig goed was. Sy het soos graphic designing gedoen wat vir ons logos en goed gemaak het. En letterlik iemand in my groep, daar was 'n meisie, sy soos hoe sy planne gemaak het. Sy het vir ons 'n hele feeding trof gebou en die mans in ons groep geleer om houtwerk te doen. So ja. En sy het vir ons soos ons toe skrip gelek het sy dit reg gemaak en so aan. En ek dink maar net overall die feit dat ons gewen het was nie oor iemand in ons groep wat goed was nie, maar regtig waar ek dink en dis hoekom ek ook sê soos ek was die groepkoördineerder geweest want ek het net almal se kwaliteite bymekaar gesit en dit het gemaak dat ons op die ou einde gewen het. Net want dit is wat spanwerk is. Welverdiende wen en baie dankie. Dankie. Daar het julle dit was Menet Kronje.